Hi, welkom by Sarie TV. My naam is Herman en vandag gaan ek julle wys hoe om toffieappels te maak in ons April uitgawe van Sarie 2011. Kyk, toffieappels is ons daai een ding wat ons almal oor mal was as 'n kind en eintlik so eenvoudig is om te maak. Mais um verão, dias quentes. Cantar, namorar, sair, ver gente, diversão todo dia. Tem sempre o que fazer e curtir nessa ilha. Lindas praias, lindas gatas, linda moçada capixaba. O sol praticamente o ano inteiro. Dias lindos de janeiro, janeiro. Eu sou daí. Wat jy nodig het vir die baie eenvoudige resep is wit suiker, glikosepoeier, rooi voedselkleersel, water, botter, goeie kwaliteit mooi rooi appels en dan hout kebabstokkies. Eu sou da ilha. Begin deur jou wit suiker, jou glikosepoeier en water saam te meng in 'n pot. Eu nasci aqui, eu sei onde ir. Nasci aqui, En plaas die hele sei mengsel muito dan op 'n bem. Vlam en bring tot Sei me kookpunt oor divertir, medium hitte. Boto fé nessa cidade. É tanta música, tudo em Laat die hele movimento, mengsel dan toda kook tot dit liberdade. 150 grade registreer op 'n suiker lekker goed termometer. Essa ilha do mel é uma delícia de morar, é o meu porto seguro. É em nenhum outro lugar no mundo. Eu sei tão bem andar, eu sei tão bem andar. Sodra die stroop 150 grade registreer op jou suikertermometer, verwyder van die hitte onmiddellik. Voeg dan by dit jou botter Que irradia, eu sou da ilha, en skud jou pot liggies rond tot die botter ingemeng is. eu sou da ilha. Die botter help dat jou toffie nie so hard is as dit om jou appels sit nie. Sodra die botter ingemeng is, voeg dan jou rooi voedselkleersel by en meng weer eens versigtig. Eu sou da Gebruik dan jou hout kebabstokkies en druk dit binne in jou appel in as 'n handvatsel. Rol dit dan baie versigtig, baie vinnig deur die warm toffie en laat die ekstra toffie versigtig afloop. Wees baie versigtig en nie jouself brand nie, want hierdie toffie is ongelooflik warm. Plaas dan op 'n stuk bakpapier wat gespuit is met sprei en koek en laat dit staan tot dit afgekoel is. As 'n ander alternatief vir toffie, kan jy goeie kwaliteit donker sjokolade of as jy bietjie stout wil wees, wit sjokolade, Whispers wat fyn gekap is, amandels en dan vir die kinders, ek is mal oor hierdie silwer suikerballetjies en dit lyk so lekker en mooi op die appels. En daar het julle dit, my wonderlike toffieappels uit die April uitgawe van Sarie 2011. Onthou om Sarie TV dop te hou vir nog tonne kosinspirasie. Tot 'n volgende keer, totsiens.